Episode 28. Welkom by Geselsnet Nuus. Ek is Maggie en dit is Rian. Okay, nee, ek gaan dit nou se intro Wie gebruik. wat? Maggie. Ek wil die mense van wyk 39. Begin ons nou regtig? Ja, ons begin O, reg. okay. Ja, regtig. Ek gaan hierdie inlos want jy wat hier gereed is. Dis 'n kokkie. Ek weet nou nie of ons nog wat hier aangaan nie. Okay. Anyway. Ek wil die mense van wyk 39 in Klerksdorp baie dankie sê. Maggie, hulle het in nommers uitgekom. Regtig? Ja. Hulle het en ek gaan nou sommer reguit sê, die ANC se agterend geskop. Goed geskop. Okay, en ons was ge-worry daaroor, nê? Nee? Ja, Ja. weet jy wat ek wonder of ons video nie dalk iets daarmee te doen gehad het. Mense het baie. Ja, moontlik. Heel, maar ons gaan onskuldig speel en sê was nie ons nie. Ek dink die of hulle die ANC mense wat vir hulle sou stem, het dalk die datum verkeerd gehad. Het iemand dalk Something happened met die DA het hom het iemand gevat. dalk die datum iewers verkeerd gepubliseer of iets? Mens weet nou Ons nie. moet dalk 'n bietjie research doen op Bietjie gaan dit, net kyk, vir interessantheid. Ja. Maar die DA het gewen met 93.82% van die stemme. Was daar ooit ANC mense daar ooit? Ja, jene. Ek dink party het dalk hulle Well kruisie done. verkeerd getrek. So well done. En ek wil net sê baie dankie aan Inge Wilken wat ons nuwe raadslid is. O Baie ja. nice vroutjie. Ja, jy het haar ontmoet mos Ek het nou. haar ontmoet, maar sy sê dit is asof sy skielik 'n celebrity geraak het. Maar haar sussie hou apparently nie baie daarvan nie, want sy en haar sussie lyk blykbaar baie na mekaar. O, so almal sien haar En sussie. almal, nou. ja. Ag, en dan sien shame. almal haar sussie en dan sê almal, "Hallo Inge." dit, dit, dit." Dis nie ek. Ander nie. ene. Nee, ek nie. Wel, dis nice. So, julle- Wys jy net baie trekkel dan aan mekaar. nie? Ja, maar ek moet sê sy maak baie fotogeniese posters. Is dit? Ja, het lyk my. Ek het dit nog nie En gesien. sy's 'n baie aangename mens. Weet jy, mens bietjie gaan gesels. Dis lekker om 'n raadslid te hê met wie jy regtig lekker kan gesels. Mens. Ek het selfs met Johannes Legrandsie gesels Okay. by hulle gazebo. Net so nice ou. En tot wat sê Steenkamp. Gerard Steenkamp. Ook 'n baie nice ou. Dis mos maar jou kos daai. Jy sal die ons mense het 'n paar ken. nice mense. Ons moet net leer om met hulle te gesels. Moenie kla op Facebook nie. Gaan na of wel, moenie op jou eie Facebook kla nie. Gaan na jou DA raadslid toe en kla by hulle. Sy sê as sy kan net probleme oplos as mense vir haar kom sê daar. Ja, maar hoe moet jy iets oplos as jy nie weet daarvan nie? Exactly. So sorry to say, dis nou nie men, dis besige mense. So hulle gaan nie heeldag op Facebook sit en kyk waar word iets gebadmouth sodat hulle jou kan help nie. Ek meen regtig. En dan terwyl ons op bedankings is, ek wil vir Harmony Gold, dis nou Harmony Myn, sê baie baie dankie dat hulle hulle het in 3 munisipaliteite die wastewater treatment plants gaan herstel. In 3. Ja, 3. Dis nice. Dis nou Majabeng, ek weet nie waar dit is nie, en Merafong en Matlasana. Hulle het Dit moet seker baie geld Ja, hulle het gekos 'n hele refurbishment, hulle het nuwe pompe, pype, alles wat nodig is om hierdie wastewater treatment plants op te gradeer tot fantastiese stelsels wat werk. Nie soos die munisipaliteit nie. Dis Nee, weer nice. Matlasana nie. Anyway. Okay, maar nou kom dit nou, So, nou is dit geïnstalleer, okay? Ja, nou het ons nuwe waste treatment plant. So nou is dit 'n kwessie van Fikile en sy general workers moet dit net oppas. Hoe gaan dit geïnstalleer? Fikile, Hulle moet in stand hou, met sê ander vir jou woorde. general workers om dit in stand te hou. Ja. Ja, maar kyk hierdie week nee, ek was glad nie happy nie. Hierdie week was 'n groot gedeelte, veral daar waar ek bly, sonder water. En dan het hulle vir ons foto's gestuur van 'n part wat reggemaak moet. Ag, shame en oom Pieter, nê. Nee. Hy werk sy dinges af en die mense peper hom op hy by. Oom Pieter, ek hou my hoed vir jou want jy het geduld wat ek oek, ek sit lank al verloor het. En toe kry hulle op 'n manier die dingetjie reg en vanmôre Ai, jene. Weet jy wanneer weet ek ek raak nou oud? Of ek het blond is en of dit ouderdom is, ek weet nie. Toe ek hier na jou toe ry en ek stop hier en ek wag vir my hek oop te maak, kom ek agter ek het vergeet om onderlaag aan te sit. So imagine as ek oom Pieter se job moet hê. Dan vergeet ek seker om mascara op te plak. So nee. Ja. Maar dit gaan oral so dat ek sien hulle en dis asof die mense wat die werk kom doen party, ek gaan nie sê almal Ja, nee, ons kan nie almal sê nie. die werk nie met trots meer doen. Of volledig doen ensovoorts nie. Hoe baie mense vandag doen dit nie meer eintlik nie, Rian. Dit is. Hulle werk net vir 'n salaris van die hand na die mond en dit maak dat hulle nie meer moeite wil doen nie, want die lewe, ek het 'n video die week opgesit. Die lewe raak so duur. Ek dink die mense is op daai moedverlore vlakte pad van, weet jy wat, laat ek net doen wat ek moet doen om my pay te kry, dan word nie Just meer daai enough to get by, soos hulle sê. Want hulle het nou hier in Benroy Straat, as ek nou nie verkeerd het nie, en Elisha Straat, hier agter ons waar die nuwe Goudkop Slaghuis is. Mense wat nie weet van Goudkop Slaghuis, Ja, hulle het hier agter getrek. Hulle het nie hier agter toe getrek. Dis langs die Elisha Straat. Ja, as jy nou Wat is daai charity winkel? Ons winkel. Ja. Klerksdorp se ons winkel. So, as Hulle jy is langs weet waar hulle. NCC Spar is in Central Avenue, oorkant is waar die ou Flamwood Dis hy. Flamwood Video was, wat nou 'n Dobbelhuis is. dobbelplek is. En dan maar aan die linkerkant is daar 'n eerste klein straatjie waar daar afry, agter daai woonstelle. Goudkop. En baie mense het gedink hulle het toegemaak. Ek en my suster het inteendeel so gedink. En toe moes ek na jou toe kom en toe ek verbyry. Dis al so 2 weke terug. Toe sien ek my face sit hulle op die hoek. Is net jammer. Ouens, hier kom so baie baie besighede en ons dink ons dorp is besig om net te val. Maar ek sien hier kom vrek baie besighede wat net veral restaurante. Maar ouens soos julle moet adverteer. Ja. Ek is jammer om te sê die Bemarking ouens gaan en nie weet van jou advertensie, nie. Baie baie belangrik. Weet, laat mense die weet jy is daar. Jy het geskuif. Ja, en ek het vir hulle gesê ek gaan vir hulle 'n dingetjie doen, net weet ek doen mos daai aankondiging videoetjies van besighede wat trek en skuif en so, en ek doen dit gratis. Tech Terminal het soveel views op hulle videoetjie gekry. Hulle het goed Almal gedoen. weet, hey, hulle is nou daar by La Piazza. Iemand wie ek ook graag 'n draaitjie wil bymaak. Ek weet nou nie of jy al daar was nie, in Pick n Pay Hyper. Vision Meat het 'n biltong afdeling. Daai biltong hoekie wat maar altyd Wat altyd daar by die trappe was. Hulle pryse is nie duurder omdat hulle nou wilkoppies is nie. Hulle het daai goedkoop pryse van die groot Vision Meat. Ek beloof vir jou. En jy kan daar instap. Jy kry altyd droë biltong. Ek eet droë biltong. Altyd droërige biltong. Hulle het sulke stringe as jy net van vet hou, sulke stukkies vet. Dit is die lekker, kyk, dit Ek is vrek nou daaroor. my graf daai, maar dis die lekkerste. Maggie, So ek wil hulle moenie laat my graag. bek hier water. Jy Ek praat met mense. wil daar gaan draai. Jy wil, ek promise jou. En twee vriendelike dames, hoor, jenne. Ek moet terugkom na my oorspronklike punt, want ek was nog O ja, nie klaar sorry, daar nie. sien, Ons ek was nog hardloop besig- nou na Biltong toe. Ons het begin by Goudkop, want ons was besig om te praat van die Elisha Straat en Benroy waar afry. Het sewage wat begin in die straat afloop het uit mense se yard uit. Shane, die arme ou moes 'n Ek het dit gesien. Dit is iets verskrikliks en Ek dan het waai dit die gesien. wind. Gelukkig kom die wind gewoonlik van daai kant af, maar as hy wind draai, Waai, dan dit kom kry. Joh. En wat sleg is dat hy pad begin verniel. Ek weet nie of jy Het my pad agtergekom verniel, het maar nie. die Ja. probleem is nou kom maak hulle dit reg. 3, 4 dae later weer. Dan maak hulle dit reg, 3, 4 dae later. So die regte probleem word nie eintlik opgesoek. Ja, nou die probleem is nou sê hulle, o, maar dis die bome se wortels. Ek sê, "Jene, maar hierdie boom se wortels groei vinnig om in 3 dae." Maar in elk geval, ja. Goed. So ons is nou daar by Harmony. Ons So is nou dankie, klaar. Baie, Harmony, baie ons dankie, waardeer Harmony. dit. En baie spesifiek die CEO, groep CEO van Harmony, Pieter Steenkamp. Want Pieter tik die mense op die hande wat nie opvolg wat julle goed doen nie. Dis eintlik wat ek wil Well sê. done daar. Wie wat? Raai wie is weer die moeilikheid? Ek kan net een mens Ei, wees. ei, ei. Groot gaan Ek wil groot. gou-gou eers lees hier so groot. hierdie nuusberig. Die DA het 'n klag by die Valke ingedien teen die hoof finansiële beampte Mercy Petla. Raai wat? Dit het niks te doen met die Amarok wat sy gekry het nie. Dis nou daai 1.4 miljoen rand ene. Of met die 2.9 miljoen rand se elektriese waregoeders. Hierdie het te doen met parafien. En raai hoeveel? 12 miljoen rand se parafien. 12 Wat miljoen se betaal is en blykbaar dubbel betaal is. Nou, as ons nou teruggaan na 'n ander artikel toe waar hulle 'n bietjie syfers gee. Hier is 'n interessante ding wat hulle sê. Op die 8ste, oh wag, ons gaan 'n bietjie terug. Hulle het oorspronklik 'n betaling vir 'n bestelling van parafien gemaak van 6.192 miljoen rand. Sjoe. Toe is daar op die 8ste November nog 'n bedrag van 3.499 miljoen gemaak. En toe weer op die 7de Desember 2023, is nou verlede jaar, weer presies dieselfde bedrag van 6.192 miljoen. Nou waar's die parafien? Waar ek verstaan nie. En dit lyk my een van hierdie bestellings is nie afgelewer nie. Maar nou wil ek vra, kom ons sit nou alles bymekaar. Dis bitter Baie baie geld. parafien. Dis Wat amper deur 30 ons miljoen. Ons betaal miljoene vir parafien wat waarheen gaan? Dis wat ek wil vra. Ek verstaan nie, waar gaan dit Blykbaar heen word vir wat? uitgedeel aan mense wat sukkel. Okay, maar kan dit So gestaaf word? hulle deel 12 miljoen rand se parafien uit. Dis baie parafien. Maar hoekom deel parafien net nou roer ons nog met ons elektro of hulle ons almal eintlik, Ja. maar roer ons nog met munisipale Ek wil rekeninge? graag daai ene sien om te sien of die mense werklik hierdie parafien. Maar dis wat ek sê, kan hulle dit staaf? Ja, wie sien nou wys hulle prentjies van vier manne wat elkeen 'n drommetjie parafien dra. Daar's water in. Hier is jou free water. Ek wil graag hê iemand moet vir my 'n stapel wys en vir my sê wys dat dit 12 miljoen rand Good luck. werd is in parafien. Good luck. Ek kan nie dink nee, ek kan my kop, dit breek my kop. Ek kan nie dink Belaglikheid van daaraan. belaglikhede, maar weet jy wat, die media, ek tot 'n mate voel ek speel saam partykeer. Ek gaan nie sê watter media of wie media is en so nou Ons onthou. pikkie op iemand nie. Ons pik nie spesifiek op iemand nie, maar dat hulle bewus raak van goed en nie die volle nuus gee nie. Hier is nou weer 'n voorbeeld wat ek net vir jou wil wys. Daar is die oorspronklike nuusartikel Okay. in volle van bo tot onder. Okay. Hier is die verklaring wat uitgereik is deur Ek die DA. hoor. Vergelyk die inligting. Dit is wat in die nuusartikel is en dit is wat regtig gesê is. Hoe bring jy die twee bymekaar? En hier blameer ek die media. 100%. Ongelukkig draai die media baie keer teen die mense en dan bewaar hulle baie van hierdie goed as geskiedenis. You can never become a good person based on the history the media knows about you. Dis Ja, wat ek hoor ja. basies Ek sê. verstaan wat jy sê. Kan ek 'n vinnige voorbeeld gee? Dink jy die mense gaan omgee? Ek wil nie swaar raak nie. Dit klink gevaarlik. Jy onthou ek het so 'n episode of twee gelede gepraat van Roman Kabanak. Ja. Nie Roman nie. Almal noem hom Roman Kabanak. Ons Roman. Roman Kabanak. Wat mos aangestel as die wat noem hulle hom? Die hoof van personeel by vir die John Steenhuisen. Chief of Staff. En toe die media skielik hom begin peper, dat hy letterlik die beroemdste Chief of Staff in Suid-Afrika word. Ek het nog nooit, gaan dink nou 'n bietjie daaroor. Het jy al ooit gehoor dat enige Chief of Staff van enige politieke party al ooit so aangevat is soos Roman Kabanak? Ek moet eerlik wees, maar jy's die ou wat daai goed kyk. Dis nie crazy. ek nie. Nee, dit gebeur nie. Dis soos om skielik nou te besluit iemand wat in jou organisasie werk is nou word nou deur die media Swart skapie eintlik. Ja. Omdat en nou hier is nou 'n snaakse ding is hy het iewers op 'n call, ek weet op X, toe dit nog Twitter was, gesê ek wil nou nie dit sê nie, want dis 'n aanhaling en net word ek aangehaal dat ek hierdie aanhaling aangehaal het en dan word uit konteks gesit en gesê Rian het so gesê. Ja, ek hoor nee, jou. Rian het nie so gesê nie, Rian het so aangehaal. Kom ek gee 'n voorbeeld. Kom ons sê 'n professor daar buite sê Bobbejane is nie mense nie. En ek sê, het julle gehoor professor X het gesê Bobbejane is nie mense nie. Ja. Nou, iewers op 'n kol, dan kom klaar die Bobbejane en die Bobbejane sê, maar ons is mense, julle het geen reg en iewers verander Die hele konteks. die hele regering en dan besluit hulle, hey, weet jy wat, Bobbejane is nou mense. Ek hoor wat jy sê. Ek Dan kom verstaan die jou media en prentjie. sê, het julle geweet dat mense is kry- Bobbejane. Ja, maar nou kry ek 'n lekker aanstelling iewers by 'n parlementslid se huis as 'n drywer. Het julle geweet? Het julle gehoor Rian wat nou die drywer is vir so en so het gesê Bobbejane is nie mense nie. nie. Maar dis 'n aanhaling wat ek gemaak het van iemand anders. Dit is presies wat hulle nou doen met Roman Kabanak. Hy is nou maar die swart skapietjie Hy is en hy nou maar word sy ja. woorde word geswaai en Dis ja, die kom ons pik op hom, Dis die finish en probleem. klaar. Mm. Kom ons pik op hom. Ek kry arme Roman Kabanak baie. Maar gewoonlik jammer, word maar- daar op mense gepik wat 'n punt beet het of reg is of eerlik is Weet of jy wat reguit het nou begin is. gebeur? Ou John Henry, ek noem hom John Henry Steenhuisen, het begin goeie werk doen. Ons sien dit almal in die GNU, wat is die regering van nasionale eenheid. Hy begin goeie werk doen. En hy wys vir die ander mense goeie werk wat Ons gedoen kan dit word. doen. En tot arme oom Pieter Groenewald is oor die kole gehaal deur die DA omdat hy sy werk nie vinnig genoeg doen nie. Ek kan verstaan hoekom oom Pieter sukkel, want hy is letterlik in 'n met sy regtervoet in die toilet ingedruk. So hy het verskriklik baie werk daar, maar ek voel ook hy moet minder konsentreer op die klein outjies wat hier onder is en meer die hoofde Werk bo. van die gevangenes begin aanspreek, maar dis oom Pieter se storie. Hy weet wat hy doen. Hy weet Kom wat ons hy doen. los hom. Ons los hom daar. Maar so nou het ons fokus op 'n man wat actual werk doen. Maar Hoe het gaan snaaks is dit? Dis Suid-Afrika, my Ja, vriend. maar hoekom is die fokus nie op die mense wat nie werk doen nie? Want hulle doen nie werk nie. Hulle het nie iets om op te pik nie. Verstaan jy? Wil jy praat oor hierdie Bella ding? Want jy het my in die week geboodskap. Ek het vir jou dit gesê, maar ek wil nie daaroor praat nie. Ek word kwaad. Ek word ook kwaad. Dit is regtig, is maar ek wil net een ding onnodig. wel sê. Die DA stem nie saam met die Bella wet nie. Well done. Dit is nie die GNU wat dit gaan onderteken nie. Maar hulle fight dit nog, is dit Hulle nie? fight dit nog. Ja. Hulle fight dit. Maar onthou, die GNU is 'n hele aparte funksie. Dis 'n administratiewe funksie waarby die twee betrek is en volgens John Steenhuisen se verklaring wat hy gister uitgereik het gisteraand. Julle moes daai video gesien het. Ek Het hy gesê hy ondersteun glad nie die Bella wet Well done. wat Ramaphosa vandag wil onderteken nie, en hy het eintlik gesê Ramaphosa mag daai ding nie onderteken totdat die DA konsensus gegee het nie. So kom ons kyk wat Ons gebeur. kyk wat gebeur vandag, Ja, nê. dit is nou Dis maar die veiligste. Ja, dit Ons is hoop dit word nie onderteken nie, want regtig. Dit gaan dis oorlog op ons kinders op skool. Los jou opinie daaroor as jy wil. Ja, Ek sal graag wil hoor. Julle kan enige tyd vir ons daar skryf en julle is meer as welkom om vir ons 'n WhatsApp ook. Met die mense is baie lief. Ek het daar agtergekom. Die Om mense julle te WhatsApp. stuur vir my die swaar goeders. Ja, mense, julle maak dit moeilik, maar dis fyn. En dan stuur hulle julle al die snaakse goed. Al die van lekker Maggie. goed. Ek kry al die lekker goed. Ek dink dit is omdat ek mal is. Of Hulle weet ek gaan nie ernstig opneem, ek is te mal daarvoor. Maggie, as mense foute sien op die advertensie, stuur hulle dit alles vir jou ook. Of stuur hulle dit Nee, net vir jy my? kry dit. Kry net ek het. Ek sê mos jy kry al die erge goed. Ek kry nie eers die foute nie. As mense spelfoute sien op advertensies, julle- Regtig? Ja! Dit het niks met my te doen nie. Julle moet vir daai mense kom. Jy maak nie die uit nie. Ons plaas dit net. Ons het nie die advertensies. Partykeer is ons so besig dat ons nie kyk wat in daai ad is nie. Ons post hom net want die Ons post mense het hom gevra ons moet post. En dan as jy so nou en dan 'n tyd moet sê, maar ek gaan hierdie een afhaal want hy het nie eers dit of dit, want ek nie eers opgelet nie. Daar's mense wat so opgewonde raak oor hulle advertensie. Hulle sit dit op hulle eie pages en dan is daar nie 'n datum of iets by nie, want hulle neem aan mense weet dit gaan hierdie Saterdag as 'n voorbeeld wees. Maar hulle vergeet, daar's mense wat daai advertensies vat en rondstuur op WhatsApps. En dan was dit ook al verby, jy weet, en dan kom die ding by ons uit, ons wil hom opsit, dan sê ons, hier is eers 'n datum Ek by. gaan nie 'n naam noem vandag nie, maar ek het een ad nou gister of eergister raak gesien wat hulle hierdie Lani flippin lekker kos adverteer en ek weet julle maak lekker kos, maar ek gaan nie laat julle dink ek tik julle op die vingers nie. Daar's tyd en daar's wanneer julle oop is, die ure en wat en ek soek waar is dit? Waar is die plek? Niemand weet En binne in die advertensie staan julle plek se naam so klein. Ja. Maak dit huge. Hier kry jy hierdie lekker kos. Ek wil regtig, ek wens ek kan hulle reg help, maar Dis ek gaan nie lelik bemarking, is nie. weet jy wil jou plek bemark. Jou pryse en goeders Nie die en jou kos nie, jou event plek. Is jou advertensie. Dis die verskil. Bemark jou plek en dan jou. Maar nou, kom ons praat 'n bietjie oor wat gebeur alles. Nee, ek wil gou-gou eers O, jy het nog een hier. vir jou sê. Hierdie week, kom ons begin eers so, laat ek so begin. Wat vir my slegte nuus was, was ons voorblad van Klaars op Rekord van daai, ek dink dit was voorblad, of was dit nou op Facebook wat ek weet nie, van die babatjie wat daar gelos Van die is. polisieman wat, oei, julle Ja, was wel dierbare polisieman daai, Oh, luister. yes. Daai man is oral. Jy weet wat, ek sê vir mense, ek kan baie keer vir mense opsom deur hoe sy gesig lyk. Daai is 'n Daar awesome kan jy mens. sien, Dis 'n awesome jene, mens. Maar wat vir my hartseer is, is ek verstaan dat die Mamma die doekesak, die melk en die alles daar gelos het. So dit is 'n ma, bitter lief is vir haar kind, sy is desperaat. Sy het nie meer geweet hoe om vir die kind te sorg nie. Wat vir my in 'n mate sleg is, want as daai babatjie nie opgetel was nie, wat dan? Wat kan ek vir jou amper waarborg? Sy was iewers gewees het sy kon oog hou. 10-1, jy is 100% reg, ek het nie daaraan gedink. Want as sy so iets doen, as sy dalk, ja, ek hoor jou. Die kind is in die skade gewees op 'n veilige plekkie en so aan mense. Ai, ek het nie so daaraan gedink nie. Dat as niemand die kind vat nie, het sy dalk net weer gevat. Ai, shame, Rian, jy dink verder as ek. Verskriklik hartseer wees. Terwyl ons op so ietsie is, Christo en sy vroutjie, die oumas en oupas daar buite, ek weet Marina werk by Clash op Rekord onder andere. Hy is die chef van KS Koshuis. Maak baie lekker kos daar, man. Hulle seentjie het die aarde verlaat. As hoe kan ek dit stel? Ek het nie woorde nie. Ek het regtig in hierdie geval nie woorde nie. Maar ek wil vir julle sê ons innige simpatie en mag God regtig julle trane vir julle opdroog en die leem te vul. Sy is swanger en ek verstaan, ek dink November, dan kom Boetie 2. So Christo, ek voel baie jammer vir julle, regtig. Mag het net, ons deel mag die hart seer. Ja, ek deel letterlik die seer. Ons het Hot Rods môre. Voor ons by Hot Rods kom. O, wag, ek hardloop vooruit. NTT Nissan het vandag, o, wag 'n bietjie. Teen die tyd het julle Ek wou sê dan gaan te laat wees. Ek hoop julle het geniet. In elk geval, nee, dit is eintlik nie so, want as die nuus uitkom is daar miskien nog so 'n uur of twee vir as julle wil gaan. Want dan is die spanning klaar ingeskryf, Rian. Nee, maar as jy wil gaan kyk, maar onthou die Bulls, by die Bulls span, gaan loer in vir 'n drankie. Ek wil nou net sê hulle, jy dink dieselfde as ek, hulle die lekkerste pap. Gebruik die verskoning, jy gaan vir balle kyk en dan drink jy iets, maar nie drink bestuur nie. Ja, die Bulls is offisieel van 5 uur vir 6 uur en dan gaan hulle aan. Maar Okay. Dis 'n interessante ding om dop te hou, want dis 'n sport vir ou mense. Is nie meer oud, nee. Nee. Vir ou mense, ek wou wag te klapraat. Ja. Ou mense soos ek, wat nie 'n ding wat vinnig verbykom mee kan dophou nie. Jy kan Simpel. Ek wou sê net meer vir ou mense, so speel die jonge. Ek love dit, hoor. En as jy jou brein en jou liggaam regtig wil moeg maak, dan kom doen jy fotografie saam met my by die Star Raceway. Jy suffer sonde as jy hier klaar is, ha? Wie ek staan letterlik van 1 uur dat ek begin die fotografie doen, staan ek die hele tyd totdat die prysuitdeling. Moet jy kan nie iets Prysuitdeling is mis gewoonlik so nie. tussen 9 uur, 10 uur se kant in die aand. En dan eers kry ek die eerste kans om te sit. En die volgende dag is my bene op. Ek weet môre gaan bietjie anders wees. Dit gaan nie so lank wees nie, want hulle het mos die show met Dwayne. Kom kyk, kom luister vir daai man. Regtig. En die pryse is Ja, as jy 'n paar dis van goed. Dwayne se liedjies gaan luister, yes, die man sing mooi. Hy sing hoor. nice. Het 'n En paar- hy's 'n ou klashopper, en hy- hoor. Ja, en hy het 'n paar oorspronklike songs ook. Ja. Mooi ja. goed. Jy moet hoor sing is hom sy seun se song. Daai laaitjie van hom sing net so mooi. Okay. Dierbare kind. As hy so, dit is weer om die baan, lekker aksie môre by Star Raceway. O ja, en is halfprys. Dis wat ek sê, hulle moet die pryse kyk, dis regtig belaglik goedkoop. En die kinders onder 5 is natuurlik gratis. Baie lekker speelplek vir die kinders. Daar by die Ja. Daar's 'n trampolien ook. En die ouens wat hulle drankies saamvat en jou koelerbek raak dalk leeg. Daar's 'n kroeg. Daar's 'n kroeg. Gaan ondersteun hulle. Of jy's lus vir 'n shootertjie, né? Ja, ek hoor hulle het 'n Jägermeister teen R25 te shoot. En daar's burger specials. Ek het gister gesien hulle het 'n advertensie opgesit. R120 vir twee burgers en chips, dink ek. Ek is nie seker nie, ons moet kyk, maar gaan kyk die advertensie. Gaan op hulle page. Gaan vra vir Bonnie. Ja. Daar's lekker kos. Bonnie run daai plek. Is het? Ja. Jy sal weet, jy boer daar. Ek het nie keuse nie. En dan is daar 'n ander ding. Jy het. Ja. Nee, ek het nie Jy het. Jy hoef nie van te eet nie. Môre is dit ook vir die 4x4 adventure manne. Ek neem dis die ouens daarvan hou op 'n growwe plaasbattery. Okay. Is daar 'n 4x4 'n Epic Adventure Boondoe Bash. Julle gaan moet gaan kyk, want daar's 'n Staat kontaknommer, nee. En dan reg langs die beerstol lyk my gaan daar 'n tee en koffiestol wees, lunch en braai na die tyd. Dis op die plaas Witpoort naby Klerksdorp. Okay. Julle gaan op ons wat gebeur waar wat elke Woensdag opdateer word. Kan julle daar gaan loer vir die details. Of die nommer laat hulle maar bel en Die nommers, meer uitvind as jy wil. En wat nice is, hulle het actually GPS koördinate gegee. O, dis cool. Jy kan sien is 'n ernstige 4x4. Ja, nee, kyk, moenie verdwaal raak nie, kom ry by ons. GPS koördinate, so jy kom net in daar op jou. Dis baie cool. Nou natuurlik is daar ook die Mud Adventure, waar ek sien daar's baie mense wat uitsien al daarna van Curves, se Can Survive. Ja, maar dit is amper Oktober, is amper kankermaand, né? Nee? Ja, Is ons reg, ja. Kankermaand. Ekskuus, nou noem ek nou Curves, dit is nie Curves nie, dit is Can Survive. So Maar ek dink Curves bied dit aan. Is dit nie? Ek dink amper so. Ek dink is Dis Curves maar hierdie. Is Curves, ja. Ja. Curves. Dan natuurlik vir die manne wat weer 'n bietjie wil gaan luister na ou Joe Black se stories. En dis in NG Potch Noord bied Joe Black. Potch, nie Klerksdorp nie. Joe Black en orkes. Nice. Dit kan nice wees. Saterdagmôre. En dan natuurlik vandag skop ook die Sevens toernooie. Okay. Skop vandag af en dit gaan deur tot volgende Sondag. Ek wil nou net sê mense moet nie te mekaar Daar's raak 'n nie. klomp goetertjies. Dit is nou die kleintjie wat afskop, maar die groot Seven fees en die musiek Is en wat is volgende Dis naweek. Onthou al die sportgoedjies. Ja. Begin nou. Nou, Dis daar is nou hy. Die fisiese wedstryde ja, en dinge. Vandag is die golf en dan die naweek is dit cricket, Vrydag sy. en Saterdag is die cricket en dan is dit volgende naweek die main festival. Ja. So ja, julle Ja. moet maar dop En as jy nog nie kaartjies het vir volgende naweek is online, gaan kyk op die Seven se page, daar kom weer groot kunstenaars en soos elke jaar is dit lekker daar, so do it. Ja. En dan ek wil net een noem vir volgende naweek. Die mense het al van hou van date night cooking klasse. Hulle het gaan kyk na daai en dis interessant. Julle Hier is 'n ding wat groot raak, hoor. Ja, weet jy wat ons het onthou, ouer mense verdien nog 'n bietjie 'n date night en dis lekker dat mense hierdie goedjies begin doen. Dit doen game nights en sulke goedjies. Dis lekker. Ons het meer dinge begin doen vir die ouer mense wie se kinders dalk al uit die huis uit is. Dan moet ons nie vergeet van ons Vlamme Talk wat kom oor 2 naweek, maar daarvan sal ons meer praat as ons gaan op nader 28ste. is. Hou daai datum dop, né? Dan het ons nou mos nou by ou Marius gaan kuier die week. Marius. Wat 'n lang kuier. Ja. Een en my maat het vir my besig gehou. En dan praat ek eers van Vlamme nie. Ja. Hey, ons het lekker gekuier. Dit Baie is baie lekker. dankie vir julle Gaan kyk na gasvryheid. ons videoetjie, dit is regtig baie lekker geweest. Ek het my koekie agtergelos. Ek het nog 'n koekie geëet. Vlammie mag nie dink waaroor ek nou lag nie. Maar ja, dis 'n baie inspirerende video geweest dat Marian, ag Rian, om Marius so in trane te kon sien. Ja. Ek dink die mense gaan die video sien. Nou praat ek net verder aan want eintlik sluk ek vrek hard aan my eie trane. So dit is dit en dan hierdie week maak ek klaar met my verjaarsdagprojek of so het ek gedink. Ek maak die 18de klaar wat ek die laaste vir almal gegee het. Fisies, die 50 geskenke. Maar toe besef ek, my vriende is so awesome. Ek gaan 'n video daarvan maak as ek klaar is met my projek dat julle verstaan hoekom ek sê my vriende is so awesome. En dan sal ek meer reveal daaroor. Op die oomblik sê ek net dankie vir iedereen flip en elke een wat my help. Dit julle het dit possible gemaak. Ek is op die ons start en ek weet ek gaan my 50 geskenke kan uitdeel. So saam met dit wil ek afsluit want ons nuus is hierdie week weer vrek lank al klaar dink ek. Ja, Dit ons voel so. alweer meer as 'n halfuur. Sorry julle. My ma het van Kersfees gehou, dink ek. My baba sussie en my middel sussie verjaar die 18de en die 19de September en die 21ste is dit ek. Intussen verjaar haar op dogter. mekaar. Ja, intussen verjaar haar dogter Anushka en ons Ja. oor my suster se oorlede dogter sou die 20ste verjaar. So die hele week het ons net verjaarsdae. So baie geluk my twee susters Anushka. Laat julle lekker verjaar, mag die Here julle seën en ek is bevoorreg om julle my sissies te noem. En dan weet jy wat, net vir 'n hele laaste dingetjie. Ek wil ander mense met klein besighede, ek praat van klein besigheidseienaars, uitnooi. Vir al die wat upcoming al is. die wat upcoming besighede is. Uitnooi na die koffie bymekaar kom netwerk by the Lighthouse. O ja, elke donderdag. Elke donderdag. By the Lighthouse is daar bymekaar kom elke donderdag 8uur. Jy het nou al twee keer gegaan. al Gee twee so keer gegaan. kortliks idee waaroor dit gaan. Wie jy Frans Roos moet eintlik nou hier wees om te praat daaroor. Ons moet hom dalk sommer volgende donderdag Dit is bietjie interview. basies ja, dis 'n business to business netwerk wat besighede kyk hoe hulle mekaar kan help en ook vir jouself om jou besigheid aan ander besighede bekend te stel. So hulle vat eintlik hande en dra Hulle vat mekaar. En ja, dra mekaar, help mekaar 'n bietjie. Ek gesels daar 'n bietjie. Ek het nou 'n man gehad wat snyborde maak byvoorbeeld, wat ek 'n bietjie gratis advies gee oor bemarking van ons kant af. Jy help ook daar. En ek help mense om hulle Facebook pages, sekuriteit gratis op te stel terwyl ek daar is. Daar's net soveel wat 'n mens obviously gratis kan doen, maar ons help mekaar waar jy kan. En dit is die hele punt. Dis 'n positiewe netwerk ding. Dit is lekker om met ander besighede te gesels en te sê dis waaroor jou besigheid gaan. Ek verstaan, okay. So, Bietjie meer insig en Ja, al dit daai gaan nie oor klas van geld. ding. Ja, dit gaan nie oor geld En dit maak. kos jou ook nie geld nie, is gratis, Kos jou né? niks. Okay. Die koffie is 55 sent. Ek spot. Die koffie is gratis. So, Ek moet sê, is okay, waar kyk jy 5 sent? Ek het hierdie week is daar mense gewees van AfriForum ook gewees. Dankie AfriForum dat julle daar ingeloer het om 'n bietjie hulle raad en advies te weet in die projekte waarmee hulle betrokke is. En hulle het vir ons elkeen 'n gratis pen gegee. Uitsa. Ja, so 'n mooi oranje pen. En as jy skryf met hom, So ek het nou dan uitgeloes. onthou hy alles, dan stoor hy dit op 'n USB en dan stoor hy dit vir jou in 'n dokument dat jy in die- Praat jy nou weer stom? Ja. Weet jy, nee. Ek soek so 'n pen waarmee Ontwikkel so iets vir ons. ek dink Jene, dit sal vir my werk, want ek is nog op die ou metode van pen skryf en En goed. hier kom my hooikoors hier, so, die blomme en Netjie, het jy gesien al wat 'n boom is begin blom. Ons kry En bloeiseltjies nou en is is dit mooi. hooikoorseisoen en ek voel nou klaar weer is my hooikoors. Gelukkig is ek okay. Ja. Dis mooi. Ek Maar ken ja, blommetjies. julle, dit is dit vir die week van my kant af. Jammer dat ons so baie gepraat het. En ons het letterlik mekaar vandag in die redes geval hierso. Maar dis omdat ons wanneer praat. Ek dink ons oefen vir Flamme Talk. Julle, ons gaan daar wees. Op daai verhoog, ons gaan julle ore van julle kop af praat. As hulle nie sing nie, dan praat ons. Ons gaan nou ons gaan sit. Want vir elke 5 minute wat hulle sing, gaan ons 10 minute praat. Ja, en hulle met die nuus, ag die nuus, hoor nou vir my. Hulle met die media dop, daar's 'n burger kompetisie. Ek het nog nie lekker info oor dit nie, maar it's coming. Ja. Sover ek weet, 6 patties, 1 burger, 8 jy minute. begin bo en jy moet onder klaarmaak en jy het 8 minute om dit te 8 doen. minute. 8 So, minute. ja. Ek kan nie eens 2 Ou toutjies saam Vurkmeister het dit gedoen. Sies tog, ek het hom so jammer gekry. Vurkmeister. Daai video sal seker ook nou een of ander tyd nog kom, maar jy moet Toe verdubbel sy gewig. Hy daai man het. Hy eet Ek gaan dit nie en jy moet dit sien, dit is unbelievable. Ek het so lekker gelag daar agter daai flippend skerms. Maar anyway, Veiligheidswenk vir die week, Maggie. hey, ja. Jy het 'n gesin en familie en kinders in jou kar as jy van die hotrots af terugry. Die hotrotsbaan is met 'n doel daar. Dis nie op die pad nie. As jy nie aan jouself kan dink nie omdat te veel parafien in het, dink aan die ander. Hê 'n lekker naweek en 'n mooi week. Daar sê. Julle dink voor jy drink, sien julle volgende week. Ons mooi aangeplakte smaal hier kom hy nou. Episode 28. Jy het gesê mooi aangeplakte smile. Die tafel. Mooi ongeplakte smile is in my voet wat ek daar onder gesteek het.